Ons kyk dan na die oefening 2.3 se antwoorde. X tot die mag min 1 kan ek dan skryf as 1 op x. 3x tot die mag min 1 moet jy versigtig mee wees, die 3 het nie 'n negatiewe eksponentie, so hy bly waar hy is, dis net x tot die mag min 1 wat onder die lyn inskuif, so ons kry 3 op x. By g is dit al 2 wat onder die lyn gaan ingaan, so 1 op 2x gekwadreer, en dit beteken dan 2 kwadraat is 4 en x kwadraat, so ons kry 1 op 4x kwadraat. Hier gaan ek my min 3i ook onder die lyn inskuif, so 1 op minus 3i. Hier moet beide van hulle omdraai, so b tot die mag 4 op a tot die mag 3 om die eksponente positief te kry. Hierso kan jy een van twee goed doen, jy kan of eers jou breuk omdraai en om dan kwadreer, of jy kan inmaal 2 tot die mag min 2 en a tot die mag min 2 maal min 2 wat my a tot die mag 4 gee. En dan skryf ek net my 2 tot die mag min 2 ook onder die lyn in, so bo bly 1 oor, so 1 op 2 kwadraat a tot die mag 4, wat dan vir my 1 op 4 a tot die mag 4 gee. By nummer r moet die hele breuk omdraai, so hy word a plus b kwadraat, en dit maal ek dan uit as 'n 3 term, so dis a kwadraat, middelterm a maal b maal 2 is 2ab, en dan plus die b kwadraat. By hierdie een moet die 8ste tot die mag min 1 opskuif boontoe, so ons kry 2 maal 'n 8ste. Die 2 gaan in die 8 indeel 4 keer, so ons kry 'n kwart. By nummer 4 gaan die minus 1's uitkanselleer en dan gaan die a tot die mag min 1 boontoe en die b tot die mag min 1 ondertoe, so die antwoord is a op b. By x gaan ons die min 2 met die min 1 maal, so ons kry minus y kwadraat. Die minus skryf ons net neer. Dan by hierdie enetjie moet die hele breuk weer omdraai, of ek moet eers die min 1 inmaal daar by die eksponente. So jy gaan kry, ek het hom omgedraai met die hele breuk, omdat dit tot die mag min 1 is, so 2ab tot die mag min 1 op 4, en nou skuif jy b net onder tussen 2a op 4b om die eksponent positief te kry, maar 2 kan in 4 indeel 2 keer en daarom het ons net a op 2b. Hier gaan ek ook my hele breuk omdraai, so ek kry 2 tot die mag min 3 op ab, maar die 2 tot die mag min 3 gaan ek onder die lyn skryf, bo bly dan 1 oor, so 1 op 2 tot die mag 3ab en dis 8ab aan die onderkant. By nummer 3 bereken ons die volgende, 2 maal 3 is net 6. 2 tot die mag min 1 maal 3 gaan wees 'n half maal 3, wat 3 op 2 is. 2 maal 3 tot die mag min 1 is 2 maal 'n derde, wat 2 derdes is. 2 tot die mag min 1 maal 3 tot die mag min 1 word 'n half maal 'n derde, dan maal ek bo, 1 maal 1 is 1 en 2 maal 3 is 6 aan die onderkant, so 6de. Hier gaan ek sê 2 maal 3 is 6 tot die mag min 1 en dan word hy omgedraai en word hy 'n 6de. By nummer 4a maal ek uit, dan kry ek x tot die mag 7 plus 3, so is x tot die mag 10, en y tot die mag 8 plus 2 is y tot die mag 10. Hier gaan ek eers my minus 1 inbring, so x tot die mag min 7 en y tot die mag min 8. Of ek kan dadelik sê, ek gaan hierdie net aan die onderkant toe skuif, dit kan jy ook doen. So x tot die mag 3y kwadraat op x tot die mag 7y tot die mag 8, maar dit sal ook reg wees as jy jou minus ingemaal het. Maar dan gaan ons kry x tot die mag min 4 en y tot die mag minus 6. En dit gaan dan altoe onder toe skuif, soos hier kan ons nou indeel, dan bly bo 1 oor en onder x tot die mag 4 en y tot die mag 6. By hierdie enetjie gaan ek sê x tot die mag 7 y tot die mag 8 en hierdie een moet dan weer onder die lyn inskuif, x tot die mag 3y kwadraat aan die onderkant. 7 minus 3 geef my x tot die mag 4 bo en 8 minus 2 geef my y tot die mag 6 aan die bokant. By d moet albei na die onderkant toe skuif, so dis 1 op x tot die mag 7 y tot die mag 8 maal 1 op x tot die mag 3y kwadraat. As ek dan maal hier aan die onderkant, kry ek x tot die mag 10 en y tot die mag 10, so 1 op x tot die mag 10, y tot die mag 10.
By hierdie een moet ook de, ons daai uitmaal, dan krijg ons x to die mag 10 uit to die mag 10 to die mag min 1, wat beteken, hulle moet allemaal omdraai, so het word 1 op x to die mag 10 uit to die mag 10.